Dit is bonatuurlik. Dit is God geweef. Net 'n man wat God in my lewe geplant het, lank voor ek dit gesien het. Albei was op 'n plek waar nie een van ons meer wou nie en Jesus het net laat werk. Are we flying or are we falling? I don't know. Nou een ding wat ek verseker weet, is dat 7 jaar terug het nie een van ons gedink dat die Here ons lewens op soveel afdraaipaaie sou vat om ons te leer om vas te klou aan die regte pad sodat ons uiteindelik onsself individueel werklik kon vind tot op 'n punt waar ons mekaar sou ontmoet op 'n ander vlak, net om te besef dat al wat ons nodig het, is mekaar. Maar as jy my 'n paar jaar terug sou vra, sou ek verseker nie met sekerheid kon sê dat ek die Here se timing en sy plan mee vertrou nie. Ek wou nie eintlik meer nie, maar hy het 'n plan deur al die seer gehad. En deel van daardie plan was die een mens wat konstant gebly het toe alles anders uit mekaar geval het. Die persoon wat die foon geantwoord het 2 uur in die oggend. Die persoon wat elke fout en elke verkeerde besluit geken het en my steeds gekies het. Daardie persoon was Diedrich. It's me and you, arm in arm. It's me and you, standing strong. It's me. Moenie huil nie. Ek weet nie soos hoeveel jaar saam met verbygaan, ons is net nog steeds te voel wat hy vir my was toe ek nie meer wou nie. Soos, ja, baie. Papa, jy maak my huil. Maar ek baie. Party, terwyl ons almal lekker saam huil, wil ek vra dat ons net 'n oomblik sal stil word. Megan, Diedrich, hier is 'n heilige oomblik. Diedrich, neem jy Megan as jou wettige vrou en lewensmaat? Beloof jy? Wag, daar's nog baie. Ja. Die punt is hy doen. Ek het vir Chad gevra om my bietjie te help. En ek gaan hierdie quote, dis nie wat ek gesê het nie. Maar toe kom Diedrich en skielik het alles sin gemaak. Jy het sagter geword, rustiger en 'n bietjie meer verdraagsaam. Ek stem nie saam met Chad met die laaste nie, maar soos Diedrich, dankie dat jy my sussie laat lag, net soos wat jy kan. Met jou was daar nooit 'n awkward dating phase nie. Dit was net maklik. Ek is myself by jou op 'n manier wat ek by niemand anders is nie. Dankie dat jy haar dra wanneer sy moeg is en dat jy haar kalmeer wanneer haar main character energy bietjie te sterk raak. Jy's nogal soms 'n feisty girl. Diedrich, jy is soos Megan deur rowwe tye in jou lewe. Maar kom maar op 'n punt, julle twee besef, julle het vir mekaar bedoel. Jy is die balans wat sy nodig gehad het nog altyd. Ek het geweet jy is die een. Ek, Megan, Ek, Megan, wil jou, Diedrich, wil jou, Diedrich, altyd in my lewe hê. altyd in my lewe hê. Ja, dis mooi. Shit, maar ek het nou 'n mooi vrou. Ja. En ek kan vanaand met 100% sekerheid sê dat jy die mooiste, beste en die mees waardevolste geskenk is wat die Here my ooit mee kon bless, sonder twyfel. Jy is my rots, jy is my support, my business partner, my gym partner, my beste maatjie, die liefde van my lewe, en vir beter kon ek nie vra nie. Jy is my beste maatjie, my veiligste plek, my grootste seën. Jy laat die mense om my sien hoe lief jy my het. Jy dra my hart soos iets heiligs. Ek mis jou sodra jy ry. Ek tel die ure af tot ek jou weer sien. Jy maak my hart heel en jy maak my weer belig. Jy wys my elke dag wat onvoorwaardelike liefde is. Sy liefde beteken baie vir my. Ja, sonder haar was ek niks. Ek was niks. Sy timing was perfect. Sy het my gered en Ja, jy het vir my.